Saam met daai banana split sit ek bietjie perre by waar daar lekker sterk cinnamon bun spice naeltjie is. Daai naeltjie olie wat natuurlike olie is en waarvoor ek baie lief is, is 'n oliekonsentraat in die winter, kouer water en hy release dit stadig. En ek sit letterlik net so klein streepie op en ek vryf hom maar net daar. En dis my storie hier by Zonnewater. Kry vir jou daai dips, dit is beskikbaar saam met klomp ander Toon Series produkte by Total Fishing. En as jy dit nie by die winkel kan doen nie, hulle het ook 'n aanlyn store en al daai goedjies is beskikbaar daarvoor. Maak seker jy kry dit vir hier Zonnewater toe kom vir 'n lekker dag se hengel. OK, ons almal weet nou al banana split het die job gedoen. So ek wil net kyk om 'n bietjie 'n bait presentation te doen. Nog 'n kombo waarvoor ek baie lief is in die winter is 'n sagte anys float. Maar om eerlik te wees, jy kan eintlik nie nou dam toe gaan sonder 'n anys float nie. Dit werk oralste. So ek haak hom so laat my hoek se punt oop is, druk hom terug in die bol. Dan vat ek daai Bun Spice 33 float, die sagte enetjie. Net gou die geel breek. Ek kan nou 'n mooi helder oranje rooierige kleur sien. Ek kies my bietjie groter een uit. Dis wat nice is, julle sal sien daar's groot floats en klein floats. Ek like dit. En dan kan ek altyd kies wat se size float ek wil hê. So my anys float sal julle sien is bietjie kleiner en dan haak ek op die onderste hoek nou 'n Bun Spice een wat bietjie groter is. Hom gaan ek laat loshang. Vryf hom weer terug. Dan Turbo Pine, natuurlik ons sterk pineapple. En ek is nie skaam met die ouetjie nie. Pineapple is maar net 'n ding wat nie sommer 'n vis sal wegjaag nie. En ek glo daarin, ek moet die konsentraat opsit om hulle te roep en dan vat ek White Lightning. 'n Lekker sterk bun spice cinnamon. Hy's lekker dik en hy's lekker wit. So daai wit is maak natuurlik ook 'n mooi wolk in die water. Jy sal sien daar in al wat ek doen, ek sit hom so op en dan drop ek hom net so en ek smeer hom saam met die Turbo Pine. Ja. So 'n bietjie comedy ook gehad nou. Dexter speel hier so met die drone, ons wil 'n paar lekker shots kry. Vrr, weg is die blade. Amper haal hy my uit. Des het amper vir Des uitgehaal. Terwyl dit gebeur, vang Des gou vinnig Dexter se vissie en terwyl sy haar vissie land, byt myne, double up. Lekker. Kom ons sit hulle op die Hanuki Max mat vir julle. Ek weet nie, die een het nogals van die gebyt. Dalk sit 'n beter vissie. Kom ons check. Ek glo dit nie, dit kan wees. Net so, toe het ons 'n double up. Des sê dankie vir Dexter, want hy jou kans gegee het. Ja, lekker. Ek het hierdie netjie gevang met garlic of die vampire floaties met triple S en dan daai Black Thunder op die bol. Dit was die ouetjies daai. Baie mooi vir my. Wat was joune? Jy kan onthou. Ja, so Dexter het vir ons ingegooi en hy het Flash opgesit met 'n Legends floatie. Flash is 'n kondensmelk dip wat stimulates feeding. En ja, pragtige enetjie. Ek het sy stok vir hom opgetel terwyl hy besig was om die drone te operate. Toe besluit hy haal my uit ook. Ek het hom 'n guns gedoen. Lastige Maar visie, ja, man. Pragtige visie. Kyk hierdie mooi vinne, hierdie mooi rooi op die fin. Dit is absolutely beautiful. Dit is baie besig. Sy is besig die ding. Baie lekker. Ons is aan die gang hier, so julle moet wragtig hierso kom kuier. Bring die kiddies, bring die vroutjies. Dis baie, baie lekker. Hulle moet nie vergeet nie, kry vir Twin Series. Kry vir julle Twin Series. Gou af van kamera af, gou buite en change gemaak. Ek het die has-been bold-up hier gevat. Gou hierdie slek hier uitrol. Saam met Vampire Special wat lekker dik is, wat ek doen is ek sit eers die Vampire Special op en laat hy lekker droog raak. En ek het net op elke hoekie 2 stinkvoete floats gesit. Ek het gehoop hy lê bietjie langer vir 'n groter vis. Maar daai banana split en Parabay het dit goed. Het baie, baie goed gewerk. Maar kom ons kyk. Dalk doen Ashbin en daai garlic of die vampire special dit ook vir ons. Ons konsentreer gou om hom uit te kry. Manne, hy is kwaad. Hy swem daar na lappies toe, maar is alright. As ek al hulle lyne kan hak, is dit ook fyn, want dit beteken dat ek het daarom een in die net en hulle moet weer oorgooi. Jy maak my visse by. Is dit nie dalk myne wat oorgeswem het nie? Ag, damn it. Jy kan ook droom, hè? Jo, okay. Al wat dit is, kyk, ek droom dalk. Hulle sê oud word is nie lekker nie. Stem saam, want hy kry Alzheimer's, maar lyk my ek kry ook Alzheimer's, want ek vergeet van alles as ek nee, ek praat nou jare so sleg. Al wat ek kry is sometimers. Sometimes JC verloor, sometimes lappies wen, maar dis sometimes altyd. Sometimes moet jy net stil bly. Not. Soos ek gesê daai has been in die Vampire Special, ek het hom die kombo verander om te hoop dat ek 'n groter vis kan vang. Is nie 'n massiewe een nie, maar is definitief 'n beter klas vis. Mooi visie. My bait change het definitief afbetaal, die has been build-up saam met die Vampire Special. Is nie 'n massiewe vis nie, maar is definitief 'n beter klas vis. En verseker, ek sê mission complete. O, ja. Sorry, dit daar's daar. Maar sy, twee mooi visse op die kant. Myne is nou wel 'n kurper, baie mooi, baie mooi kurper. Ek moet sê vir hier naby Pretoria, net aan die ander kant Kalinin. It's amazing. Sien oral daar waar jy kan kurper vang hier, maar daai is mooi, hè. Ja, nee, baie lekker. Bitter lanklaas wat ek kan sê. Ja, is nou nie 'n monster nie. Daar's groot kurpers daar buite, maar vir hier naby, baie nice visse. En jy moet weet in die somer gaan hulle nog harder eet, want die water is al reeds koud. So. Maar ek dink hierdie is die vierde ene vir die dag om. Ja, wat crazy is vir die winter, want dis nie eintlik 'n winterspesie nie, so. Ja, baie nice. Ja, ek het 'n bietjie bait change gemaak. Ek het soos julle weet het ek 'n bietjie daai banana split en die perrebei het ek afgehaal en ek het twee stinkvoete floats opgesit en ek het die has been bol opgevat, daai bol geflat vir daai has been wat die passion fruit is. En saam met dit het ek bietjie garlic special opgesit. Ons weet natuurlik garlic, jy kan nooit verkeerd gaan met dit. Kan nie fout gaan nie, winter, somer, enige tyd, ja. En dis nie 'n monster nie, maar is definitief bietjie beter klassie. So ja, kom ons gooi hulle weer. Kry vir julle daai goedjies vir sonnewater, kom hiernatoe. En kom geniet dit net. Cheers julle. Daar's hy. Hy is toe. Daar's hy. Kyk, ek wil julle gou wys die veranderinge wat ek het gou gemaak het. Ek het die stinkvoete oeser gevat. Kyk maar net vir die grys proppies in ons rek, soos die oesers en die blou, ligte blou is ons sagte float. Ek het my twee lekker groot floats uitgesoek. Daar kom altyd vir my in die lente. Kyk my, hierdie kaasreuk wat hier uitkom is nou nie die beste reuk op 'n ligte maag. Maar kom ons los dit maar net daar. Dan wat ek vir my, daar is 'n bietjie groot bol. Jo, is bietjie rof. Sorry julle. Gemaak het self oop, want so julle verstaan wat ek sê. Maar dit werk, is al wat belangrik is. Sit ek net vir my bolletjie op. Vir daai boonste float. Daar kom net terug in die bolle in. Dan weet ek as altyd 'n aas by my bol. Vat ek has been. Ja, lekker sterk passion fruit en soos julle kan sien is 'n lekker gooey. Ek sit genoeg van hom in op en ek smeer hom maar net so reg rondom die bol. Ek glo sterk daarin dat die dipsie vis roep. Ek meen is tog hoekom ons dit opsit. So dit werk vir my. Ek sê nie dis die alfa en omega van nie, maar dit werk regtig maar net vir my. Dis maar hoe ek aan glo. Dan vat ek Vampire Special. Soos ek sê, ek kort nou regtig net vlakke, dan gaan ek 'n lekker lunch hê. Hy is lekker dik soos julle daar kan sien. Al wat ek doen, ek vat hom so en ek meng hom so saam met die has been aan die een kant. Net soos dit. En dis my storie. Kom ons vang nog 'n karp en wys hulle wat is karphengel, want ek dink ons het hulle al verbygevat. Kyk, maar ek moet vir julle sê, Liana is my good luck, so As jy enigstens worry voor 'n kompetisie of 'n naweek dat jou vrou jou gaan wen, gaan net Total Fishing toe, gaan praat daar met Liana. Sy het verseker daai lakke nog. Kom ons kry hom in. Haai, ek weet nou nie eers hoeveelste visie dit nou weer is na die laaste keer dat ons julle gesien het nie. Eers ons het so 'n bietjie van 'n ruskansie gevat, maar ons het nog steeds tussendeur gevang. How's it, Dexie? Oh, we're clapping them, eh? Well, no. Lappies is clapping them. I'm just practicing my netting skills today. Hey, it's a team, ek sê. But if they bite, you're not going to say no, eh? You have to catch them. We have to catch them. Oh, lekker Dexter. You can see the shadow, otherwise you'd be like, yes, bro. I knew from the first time when you went off, I knew. Lekker, man. So 'n bietjie met Dexter gespeel al. Wat sê? Baie mooi visie. Hulle almal is maar dieselfde size om en by. Jy het nou 'n lekker enetjie gevang. Ons nou nie 'n monster nie, maar hy is daar wel groter as hierdie gewees. Ja, turbo pine, senties en dan die twee garlic floaties op die hoekie. 'n Lekker vissietjie. Wat sê? Wat sê? Hy's toe. Hy's toe. Oh, sê. Ja. Ons was nou besig om lekker te eet. Jace het vir ons gebraai. En nou gee is nie vir ons tyd om actually klaar te eet nie. Maar dis okay. Kom ons kyk wat land ons nou. Kom Dexter. Let's go. Looks like a goodie. I'm just playing net boy today. That's my job today. Sure that everyone's fish are on the bank. Okay, wait. Let me just quickly go above everyone. Oh, you good? So Liana's just been introduced to the perfect Twin Series lunch. And when I say Twin Series lunch, every fishing trip we've been on, when we are having lunch, as you're about to take that lekker bite of a burry roll or chicken prego, as you take that first bite, off goes the run. And obviously here it is again. So well done to Liana and welcome to the Twin Series lunch. Yes, mooi. Thank you. Yes. She's definitely giving us boys a hiding. She's catching all the fatties, man. Sy, nog 'n visie op Turbo Pine en White Lightning met stinkvoete flats. Sy, 'n lekker mooi ene. Sy, nou kan ek 'n lekker lunch verder gaan hê, my chicken prego geniet van Twin Series. Woo! Oh, almal. Wat het hy jou gehad? Dit. Nou is hy aan. Gooi in en dan loop hy weg, so dan los hy dit maar vir my. I have to cover for him. Maar ek nou nie, daarom vang ons vis, dis lekker. Hy het al die ekstra vis. Ja, Dexter was lanklaas op die landing mat gewees, hoor. Ek weet nie wat is sy storie nie. Maybe is hy lui. Vanmôre, toe wag hy pap. Wiele pap. Stealing all my fish. Was because we close to the rods and you somewhere. Hy's toe. Hy's toe. Yes. Now it's a cluster in there. Your cluster. Yes, lekker. Now I'm gonna just run away. Wat hy? Twee lekker visse wat ek nou Des gevang het. Sy het weer 'n kans gekry. Sy het hom hierdie keer op die kant gekry. Ja. Goeie werk. Lekker. So ja, het ons twee lekker visse gevang. Myne was weer op daai vampire floaties gewees. Hierdie keer het ek Turbo Pine en White Lightning opgesit. Baie mooi uitgewerk. Armageddon vir my. Regtig, Armageddon. Ek het nie aan dit was Dexter se Dit was vis. Dexter ja, geweest. Armageddon, Armageddon. Lekker. Alright, goed, kom ons sit hulle terug. Julle ouens moet hiernatoe kom by Zonderwater. Kom vang hulle. Kry vir jou Twin Series voer, kry vir jou Twin Series dippies, kry vir jou 'n bietjie floaties. Kom vang hulle. Ons het regtig 'n ongelooflike lekker dag gehad. Stoer. Sorry. Ja. Oh, ek moes net, hoe nou anders. Dankie julle. Nou, daar is nog die ergies. Nee. Ek sê hol op my. Go lunch. En ek was al vir 'n baie groot stuk. On that. Got him. Okay. Ja. Now we're onto these buggers. I think I have figured out the little combination. So I think in the last not even 10 minutes I've baited up 3 times and had 3 runs. With Des, let her go for the first one, which she unfortunately missed. It came off. Baited up again, put it in the water. She went tight with that one. I baited this one up, put it in the water, and it's been there 5 minutes and we are on. This one's slightly bit shorter. Lappies was saying, no, Dex, you got the distance now. That rod's further out, this one's closer in. It's the combination. It's that Banlick and Armageddon. Armageddon some fish. Yo, I love this 8-foot dude. So lekker. See, you play netman the whole day and you be lekker and help everyone else, and then they leave me on my own. Hey, Thanks. And there she is, a lekker little fat carp in the net. I think this time I was tired of lending my rod out to everyone to catch my fish. I said, no. Especially after Des, she made a chirp that, oh, Dex hasn't been on the mat for a while. No more Mr. Nice Guy. Now this afternoon, I'm gunning for these guys. So we're off to a good start. Get this one back. I think I got that combination with that Armageddon, but watch this space. Another 5 minutes, I'm gonna be back here at the mat with another lovely little cop from Zonderwater. Thank you, beautiful. Off you go. So as you can see there, with the release, because we're very big on catch and release and looking after our fish and just preserving the sport for the future to come, I'm not throwing the fish into the air or mishandling it. Yeah, I've gotten down on my knees. We've got a little bit of a bank, so either I could put it in the mat or in the net, or I get on my knees and just slowly get the fish into the water. That's just to really look after them, because we're all about fishing for the future. Yeah, all the chirps are coming from the peanut gallery over here. But I said 5 minutes, I'll be back on the mat. And cheers, Bob. Yeah, I think we're about to hit 5 minutes now since I baited up and cast out again. Yeah, you are in trouble. Dexter's back. Back again. Here, ek Making a joke out of you here, Dex. I think so. Dexter, all I'm hearing is Dexter won't even ask for help. I got this. There it is. She's in the mat 5 minutes later. So I think I'm definitely onto those fish with that Armageddon and the bandlick floats on the hooks. Yet again, not a very big fish, but absolute gas on that light tackle. Fishing my Suprema 8-foot fishing rod with 8-pound Berkeley big game, little 4,000 size Mitchell reel, and these little fish put up a good fight on that light tackle. So yeah, all in all, it's turned out to be a fantastic day out here. Good company for most part of the day until the chirp started this afternoon, but it's all part of it. But yeah, man, so privileged to be out here doing this. Anyways, grab yourself some Twin Series products, come out and have a blast with the family. Oh, thank you, baby. Off she goes to fight another day. Asai, Dexter het nou my aangesteek met nog 'n lekker visie. Dit is nou lekker laatmiddag, almal raak nou lekker lui. En dit het nou stil geraak, maar nou is ons weer almal aan die gang. Noteer. Okay, wag. Ja, hy is al steeds aan. Ek kom net hierdie kant toe, dan sy los. Flopsies. Well done, Leon. Thanks. Ons is Afrikaans, hierdie probleem is hy is Engels, so dis hoekom hy gesukkel het, want hy kry daarom nou nie meer koud nie. Kom ons gaan wys vir die mense hoe lyk die vis. Yeah, exactly, poking the bear. Busy baiting up because I've literally just finished having a chat to you guys about that fish. And you can see I haven't even managed to put my dip on. As I was about to open my dip, this rod took off. So yeah, I'm definitely onto them. But I think after this, I just want to chill a little bit. So I'm going to leave the rest of the fish up to the ladies so they can get involved and have some fun as well. Yeah, fish is getting a little close now, so we're gonna just keep these guys a little quiet once it's in the net. Oh no. What? No, what? No, I've just, I've been sitting there. We've been keeping on catching it, and then JC and them, they get like a little flurry of 2 or 3 fish. Yeah. Then they want to be all loud now. But they forget, poking the bear. So we've just been catching. I don't think they've got a clue what's happening. No, 100%. They're just getting whipped all the way. Poking the bear has consequences. Sure. Don't tune my partner. Let's get this fish in the net. This one's got some gas to it. No fishy. And no catchings. Huis toe! There we go, another double up for the day. I mean, geez, like, when does this ever happen in winter? This is very, very rare. But unfortunately, mine is a little smaller. Yeah, mine is bigger than yours. Yeah, a little fatter, but still, you know, the peanut gallery here throwing the chirps out, but I'm pretty sure that's number 1 to my number 4 in the last 15 minutes. I'm just putting that out there. But this has been an absolute pleasure to come out here, Liana, to spend the day with you, have fun, catch some awesome fish, and just see you enjoy it. I mean, that's what fishing's about. So, yeah, I think there's a couple more fish to be caught. Still early on in the day, so we're not too sure how long we're gonna stay here, but the fish are biting, so we're gonna carry on catching them. We're gonna send these beautiful fish back, get some more here in the net. Yay! Ready? Just fishies! Bye! Bye. Nice, mooi. 'n Slimy high five. Terug julle, soos julle weet, as ons hierdie tipe van trippies doen saam met kliënte van ons het Liana hierso van Total Fishing. Ons doen altyd 'n lekker interview om 'n bietjie te help met exposure en daai tipe van dinge vir onsself en ook vir die winkel self waarvan julle vandaan kom. Die ding is ons probeer altyd net op social media almal happy hou. Dis moeilik om net een ou happy te hou. Ons try almal happy hou. So ja, hier is ons nou. So Liana werk by Total Fishing. Yes. Okay, ja, kan jy vir ons vertel hoe kan die mense in die hande kry? Op WhatsApp of op die aanlyn winkel totalfishing.co.za of oor WhatsApp 0648514335. Yes. Nice. Okay, vertel 'n bietjie vir die mense as jy kan van waar af jy kom, hoekom hengelwinkel, like jy die sport, is dit cool, geniet ja, jy dit? Ek het maar net video's gesien en toe kry ek die geleentheid om die werk te kry en ja. Ek moet sê ek het nou nogals vandag het ek gesien jy het bietjie aan jou gewerk met die casting en so. Is nie 'n ding wat jy elke dag gedoen het nie. Nee. Maar ek neem aan van nou af gaan jy dit meer gereeld doen. Ja, ek meen jy het so vinnig reg gekom met die casting en jy het so vinnig reg gekom met die aas aan sit en daai tipe van dinge. Jy het gehelp met die mieliebom, dis maar 'n moeilike ding van die begin af. Maar jy het 'n klomp vis gevang vandag. Jy weet hoe om dit te beklei. So die voordeel hiervan is en wat die mense graag wil sien is die feit dat as hy met jou praat in die winkel, dat hy weet dit wat jy vir hom sê is iets wat jy self gedoen het en jy weet wat jy doen. So ja, hier's 'n ding wat ons vir julle nou gedoen het. Diana was self hierso gewees, sy het self hier gevang. Vra vir haar, sy weet wat aangaan. Sy het klomp vrae gevra vandag wat ons al gewys het. Klomp goed ons al van vertel het. Sy weet wat aangaan. Kom by Total Fishing uit. Kyk, praat met haar, hoor by haar wat is daar, website, online, alles wat jy wil hê. Hulle het kort op social media klomp video's wat hulle uitsit van nuwe stroppe, nuwe knope. Neville is altyd baie goed met daai goeters. Facebook. Ja, ek is bly hy het jou eerder gestuur. Ons hoef nie met hom te praat vandag nie. Ek dink was baie meer fun geweest saam met jou as saam met hom. Nee, Maar nou ja, definitief. ek wil net sê baie dankie vir die dag. Dit was amazing geweest. Dankie vir julle. Daar's hy. Daar's hy. Goed. Okay, baie dankie. Ek wil dankie sê vir Lappies, JC, Dexter. Dit was super fun. Ek het baie vis gevang, baie goed nuwe goed geleer. En dan ook wil ek vir julle sê asseblief gaan follow hulle, gaan kyk hulle op Facebook, Berkeley, Iron River, Twin Series. Hulle is everywhere. Asseblief gaan follow hulle. Kyk wat se vis hulle vang en ja, Okay, julle, so hier is ons nog 'n vis. Dexter was weer besig geweest en my geroep vir een van sy stokke wat gehardloop het. Dis een van die beteres wat ek gevang het vandag. Baie, baie mooi vis. So Dexter het weer gebyt op en hy het weer sy favorite Armageddon gebruik. Wat ek agtergekom het wat die ouetjies gedoen het vandag was hulle het baie tussendeur hulle dips geskuif. Soos wat die dag aangaan het, as dit rustig geraak het, as dit stil geraak het, as hulle gerebait het, het hulle iets anders te probeer. Verskeie goeters het gewerk. Armageddon het baie goed gewerk op Dexter se spot. Ek weet hulle het die banana gebruik wat baie goed gewerk het daar by JC. Baie, baie oulike vis, baie mooi vis. En nou ja, so ons het 'n verskeidenheid gevang met die karpe en die kurpers. So 'n tip van my af wat ek opgetel het, wat ek geleer het by die ouens: if it gets quiet, change it up. Don't be scared to try something new. Use your favorites, start with your favorites, but don't be scared to change it up. Kry vir julle Twin Series, maak julle boks vol, kom saam met die familie. Hou by die blou. Gaan huis toe. Yeah, who says a Soitie can't pop gooi? I'm definitely onto them this afternoon. Making up for this morning, just with all my netting skills. Now it's time for me to catch a few fish. But we're coming to the end of our day, so I think this is going to be the last fish for the day. Lapis has already started packing up. He's got to shoot off home and hook up the boat. He's off to Arabi to go fish a bass comp this weekend. So wishing him the best of luck. Hopefully he's going to come out on top. But man, what an exceptional day. And this last fishy to finish off the day, I've had an absolute blast on the Suprema 8-foot rod of mine. 2-pound test curve, so ultra light tackle. It really does make things so, so, so fun. I see the fish is coming in quick, so I'm going to grab a net and get this one on the mat. Anyway. I'm not Dexter. I have to help you. The top all cooked, ja. She's made it a mission. Oh, it's in this. And there she is. I think the last fish for the day. As I mentioned, Lappies is packing up. He's about done on his side. So I'll start packing up now. But man, what a pleasure. Would have been nice if this was a 5 kilo, you know, to finish off the day. But still, we caught a good number of fish. So it was an absolute joy today. Such a pleasure to come out. Great company, great products, and some great fish. As once again, the unhooking mat saves the day. Just to look after our fish and preserve them, because yeah, they can be very feisty at times. But I think we're gonna send this last fishy on its way, get our things packed up and head on home. Oh. And off she goes. Wat 'n ongelooflike einde na die dag toe. Dexter het mooi bygekom. Jace het 'n paar vis gevang. Diana het, Desiree het, ek het. Dit was regtig amazing. Net om af te sluit vir julle, om sodat julle kan verstaan. Sonder water, ja, in die winter, somer is dit nog erger, maar even in die winter. Ek meen ons is regtig in die winter. Ons het regtig amazing vis gevang. Goeie fight, nice size vissies. Hulle is so 'n bietjie lui, maar dis die winter, dit is maar wat dit is. Ek moet sê, 'n ding wat my nogals redelik surprise het vandag, Dexter het vandag nogals vinnig teruggekom. Hy was net regtig helpskep en toe kom hy daar by soos 'n klip uit 'n ketty uit. Ek meen wat uitgekom het wat hom net so bietjie gehelp het. Ja, toe hy begin warm kry. Words back. Ja, toe hy begin warm kry, toe vang hy hulle. Reg julle, baie dankie dat ons vir julle hierdie video kan maak. Like, subscribe, share, al die platforms wat julle kan. Dit maak dit makliker vir ons om al hierdie goeders te doen wat ons vir julle kan doen. Dit is amazing dat ons die voorreg het om hierdie ding vir julle te kan doen. Ons wil net vir julle sê baie dankie dat julle ons altyd support, en ek wil vir my maatjies hier langs die dam sê baie dankie julle, dit was 'n amazing dag gewees en ons doen dit gou weer. Daar sê julle. Bye. Bye julle. Cheers. Hey.